as ek met hulle is, voel ek soos 'n prinses. So soos ek weet niemand is ooit perfek nie, maar ek dink hy is die perfekste mens wat bestaan. Kyk so op na hom en regtig hy maak my 'n beter mens ook. So sy het my geleer dat ek kan doen waarop ek my mind sit. Soos met besigheid en met werk en sulke tipe goed, soos het my geleer dat sy kan en doen. Ek voel net loved unconditionally by hom. Ek hoef niks te doen om sy liefde te verdien nie. Hy is net altyd daar vir my en hy is so goed vir my en hy wil net ek moet hom aanvaar. En ek wil hom net aanvaar en ja. As hy my help aanbied, dan wil hy net, soos hy voel offended, as ek nie dit aanvaar nie. Want dis hoe goed hy is vir my en dis hoe lief hy is vir my. Hy wil net my alles gee. So ek is so dankbaar. Monkie saak, al het ek delts en goed voordat die delts begin inskop en ek begin met nie, maar dit kan nie werk nie. Het sy my gesê, maar jy kan en doen, jy kan nie goed possible maak. Hy is so ongelooflik en net dankie en ek sien nog net so baie uit van ons toekomst al. Elke ding waardeur ons al gegaan het, is 'n mylpaal, rarig en ek voel net, hy is amazing. Beloof en ek sal aanhou probeer in besigheid, in die verhouding, met familie, met deur sukkel, aan om die beste te wees en wat laat voel dat ek is, soos dat sy, dat ek haar support en dat ek lief het en ja, so dat ek net die beste man sal wees wat ek kan wees. En ons iets veel. Het is alles wat ek ooit gedroom het om met ons te trouw. Ek wag al so lang hiervoor en ek het geweet ek gaan die perfekte man wees vir my so. Ek gaan net super emotional wees. Ek hoop almal is net rustig en bly saam met ons so. Hiermee verklaar ons dat Clinton en Emma man en vrou is. Jy mag jou breed sien. Ha ha ha!